Goeie môre. Dis Saterdag die 3de April. Koffiekuier 373. En um, ek voel net so vreugdevol om 'n bietjie tyd van dit om met jou te praat oor die gebruik, die viering van stil Saterdag in die in die kerklike tradisie. Dis die dag vir ons as gelowiges regtig so vir 'n oomblik bewustelik intensioneel sal stil word en en as ware weer sal nadink oor die betekenis van Jesus se kruisdood vir my en jou vir ons lewens van elke dag dat die mens uh, uh doelbewus eintlik jou so bietjie sal onttrek van van die normale aktiwiteite van die lewe en dis hoekom ek baie keer sê verstaan nie eintlik hoe kompaas daarweek vir mense er regtig net te tyd raak van van rondloop en kuier by familie en vriende en al daardie dinge nie maar, dis nie verkeerd nie maar iewers te vandag moet jy bewustelik doelbewus gaan stil word en nadink oor oor Jesus se kruis toe en die implikasies daarvan vir my en jou se lewe van elke dag want dit gebeur maklik dat ons met ons gedagtes en ons verstand ehm um, dinge wil rasionaliseer en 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 dinge wil uitpraat sonder dat ons deur die emosie daarvan ook beweeg om om regtig te voel, te beleef, te ervaar ehm um, wat in ons binnekant dan gaan. Ek en Jan Willem het gesels nou eerdag daaroor en sê die die hele skui vanaf Pretoria na Port Elizabeth, um, ehm mense gaan so direk om goed wat outomaties moet gebeur en en as jy op 'n punt kom dat jy half emosioneel wil raak en jy weet bietjie wil huil oor mense wat jy gaan verlang en en bekommerd raak oor die pad wat voorlê en die benoud oor die onbekende van dit wat wag dan dan wil ons dit baie keer so afdruk in ons lewens en sê nee ek het nie nou tyd daarvoor ek het nie nou lust daarvoor nie maar ons het nodig om dit te doen en en ook wanneer ons oor Jesus se kruisdood nadink moet ons dit kan doen moet ons iets daarvan beleef en ervaar sodat ons met 'n groter stuk dankbaarheid en vreugde ook môre Opstandingdag kan vier. Nou, die teksgedeelte wat ons veranoggend dan kan kyk Matteus 27 se laaste paar verse 62 tot 66 word juis vertel dat die Joodse leiers ehm um, nadat Jesus dan nou begrawe is daar in die graf van Aram Josef van Armathia Dan gaan hulle na Pilatus toe. Hulle is so bang dat die disippels Jesus se liggaam sal steel en dan eenoor 'n storie opmaak oor dat hy dan nou wel opgestaan het. En hulle gaan op Pilatus toe en hulle vra vir hom: "Geef vir ons 'n wag wat hierdie graf kan bewaak sodat ons kan seker maak dat hier nou nie gemeenespelers nie, dat daar nou nie moeilikheid kom nie." En dis vir my so ironies vriende dat ehm um, die die Joodse leiers eintlik juis Hulle hulle verwag dit met hierdie gedagte wat lê het. Hulle vrees vir die opstanding onderstreep. Ehm um, hulle hulle is tog so bang geweest dat Jesus dalk net reg kon wees oor sy opstanding. En en ek dink as ek daarbye wil aansluit vir môre, moet ek en jy op stil saterig ook sê, "Waf, wat is die goed waarvoor ons bang is? Wat ons dalk met ons harte glo gaan gebeur, maar ons is as mense baie keer so bang dat dit reg er sal sal geplaas word." Ehm um, iemand sê verlede voorverlede week vir my dat hy hy bang is bang om regtig van hierdie opstanding en krag van Jesus te leef. Nou vriende, hoor nie die woorde wat ons wat ons gebruik en, en ek ek veroordeel nie, ek verstaan iets daarvan. Wat is die betekenis van Jesus se opstanding vir my? Sy kruisdood, sy opstanding vir my en jou vir ons lewens van elke dag. En ek dink dis waar hoor ons vandag kan nadink dat ons by by wyse van spreuke sê maar maar kom ons vat die wagte wat voor die grafte geplaas is in ons lewens, die spreekwoordelike grafte. Kom ons vat hulle weg sodat ons regtig tot die volle potensiaal kan kom van wat God met ons lewens wil wil doen. Dat ons vanuit Jesus se opstanding krag elke dag lewe, maar dat ons glo onthou dit het hom gekos. Dit het hom sy lewe gekos. En daarom mag ons nie nooit met met beteken opsterne krag ook mors nie. Koms raak vandag stil. Mag jy regtig vir die gees toelaat om met jou besig te wees in in vir ou baie punte bring wat jy eerlik kan antwoord op die vraag: Waarheen is God met jou lewe op pad? Waarheen en hoe wil hy jou gebruik om ook sy koninkryk sigbaar te laat raak? Stil Saterdag, jy ja, ons kan maar saam met die familie en die vriende kuier. Ons kan maar vie fees vier. Maar maak tyd dat jy ook stil raak voor die en vraag, Here en vra Here waarheen en hoe wil u my gebruik? En dat ons dan as ons môreoggend opstanningsdag vier, inderdaad sal sê hier is ek. Ek is gereed om gebruik te word. Kom ons sit so dan bid ons viroggend saam. Die Here Jesus, baie dankie dat ons kan stil word vandag. Dat ons kan nadink oor u kruisdood, u sterwe. Die pad van lyding wat u geloop het voor dit die martelende bespotting. En dat ons veraloggend aan die een kant soos die disippels dalk wil sê ons is versla, ons is onnigter, ons weet nie, maar aan die ander kant weet ons dat môre ook sal aanbreek en dat die opstanding realiteit vir ons geword het omdat U dit moontlik gemaak het. En daarom, Here Jesus, my gebed vir my eie lewe en ek glo so vir elkeen wat saam koffie drink in die oggende dat u voort sou begelei deur die Gees om op daardie punte kom wat ons sê Wawel u ons gebruik en dat ons vanuit u opstanningskrag sal begin leef ook as u kinders wat u koninkryk sigbaar maak hier op aarde. Dankie vir die voorgesprek wat ons het om Paasfees te mag vier. Here, ons bid dit alles net in u naam. Amen. Ek hoop jy het uh, 'n goeie dag verder. Ek hoop jy kry tyd vir stilraad. Um en geniet daai beker koffie. Ek gaan ons uh, môreoggend nog voor kerk gaan ek ook met jou so vinnig saamkuier oor die eerste 20 verse van Matteus 28. Ek sal ook vandag iewers op die WhatsApp groep van die koffiekuiers die skakel na môre se erediens um, uitstuur. Ek, ek glo ek sal hom beskikbaar hê. As jy sowel inskakel by my intreepreek hier in NG Gemeente Lourein, is jy natuurlik baie welkom om dit ook so te doen. Vriende vrede vir jou vir vandag en mag jy die teenwoordigheid van God deur sy gees deur die opstansingskrag van Jesus Christus ook in jou lewe ervaar. Kom ons raak stil en vier stil Saterdag vandag. Mooi loop.